Papa, ons wil elke tree wat ons gee, wat ons net in u voetspore volg. Waar u ons lei, is waar ons wil volg. En Abba, dit was vanoggend net vir my so besonder, wat ek gesien het, hierdie week se Torah gedeelte is Bamidbar, wat beteken in die woestyn. En ons is allemaal hier so, asof ons so saam met die Israeliete uittrek, ons is in die woestyn waar ons op pad is na ons beloofde land toe. En soos wat ons tyd met u spandeer, is dit net hoe ons meer en meer soos u word, en dit het net weer so by my opgekom, daarin Song of Songs, hoofstuk 8 vers 5 sê, "Who is this one? Look at her now. She arises out of her desert, clinging to her beloved. Was I that awakened her under the apple tree." En Abba, so stap ons vandag saam met u. En ons weet, u is die een waaroor alles gaan. En ons moet ons fokus op u hou, sodat ons bruidegom kan ontmoet. Ons is die bruid. En u enige oomblik gaan u kom om ons te kom haal. Dat ons gereed sal wees. That we will cling unto our beloved. Want dit is waaroor dit gaan. Waar ons net aan u kan vashou. Ons kan nie een tree gee sonder dat u dit saam met ons gee nie. Word verheerlik in alles wat ons doen en alles wat gesê word, dat u naam verheerlik word. Bid dit in die naam van Yeshua. Amen. Ek wil net vanoggend net so 'n paar minute met julle praat oor 'n gedagte wat Abba op my hart gedruk het. En hy het dit op my hart gedruk met 'n spesifieke doel, want dit is nie net vir julle wat ek vandag praat nie, ek praat met myself ook. En die gedagte wat hy op my hart gedruk het is, wat se geur versprei jy? So toe julle hier ingekom het, het julle hierdie heerlike geure geruik. En dit was, ek hoop dit was vir julle allemaal lekker, want 'n aangename geur het die vermoë om 'n atmosfeer te skep. So, ons lees in Hooglied 5 vers 1, en meeste van julle weet dat Hooglied is my favorite boek van die Bybel, want daar is net nie 'n beter een nie, wat so intiem is, en waar Yeshua die koning is, en ons is die bruid wat op pad is, en wat moet regmaak. So in Hooglied 5 vers 1 lees ons, die koning gaan na sy tuin toe en hy gaan versamel hierdie heilige spisserye en vrugte. Dan 'n bietjie verder in die hoofstuk staan daar so, "And I delight in gathering my sacred spice, all the fruit of my life I've gathered from within you, my paradise garden. Come all my friends, come and feast on my bride." So as ons koning sien dat ons sy geure versprei, dat ons sy vrugte dra, dan nooi hy sy vriende uit om deel te kom hê aan dit wat ons kan aanbied. En natuurlik kan ons net iets aanbied as ons dit het, né? Dit is baie belangrik. Dit wys hoe belangrik dit is om die geure en die vrugte van die koning te dra. Want as Yeshua in ons lewens is, dan kan hy ons gebruik om ander te bedien. So wat se geur versprei jy? Iets wat lekker ruik is gewoonlik iets wat nuut is, wat vars is, wat gesond is. As daar 'n onaangename geur rondhang, dan moet jy weet dit is iets wat bietjie af is, bietjie vrot, oud, né? Het jy al 'n groenterakkie so oopgetrek en dan is daar 'n vrot aardappel? Kyk, daar is seker niks wat erger as dit kan wees nie, né? So jy wil so gou as moontlik van dit ontslaa raak. So ons moet onsself daai vraag afvra. Wat se geur versprei ek? So wat se geur versprei jy in jou huis? Ons as vroue, ons skep hierdie atmosfeer, hierdie geur in ons huis. Het jy al agtergekom as jy 'n bietjie siek voel, dan is dit sommer of almal in die huishouding nie lekker is nie. As jy 'n bietjie geïrriteerd of 'n bietjie humeurig is,
aanspoel dit net so vinnig oor en almal is 'n bietjie omgekrap en touchy oor alles, né? Maar as jy nou opgeruimd en vriendelik is en rustig is, daai aangename geur wat jy versprei, dan is almal sommer maklik in 'n ligte lyn. Dit het net daai vermoë om die atmosfeer te lig. Is jou huis 'n plekkie waar jou hartsmense wil wees? 'n Plekkie waar hulle veilig voel? Hang die geur van liefde en geduld en vrede in jou huis? Of ervaar hulle negativiteit, bitterheid, ongeduld? En so kan ons eintlik nog baie voorbeelde noem. Daardie gevoel, ek seker julle het ook al dit gevoel as julle na ergens heen moet gaan waar die atmosfeer nie lekker is nie, dan dink jy, "Och, ek sien net nie nou kans om daarheen te gaan nie." Is ons huise dalk so dat ons hartsmense sê, "Och, sien net nie nou kans nie," van daai atmosfeer. Ons as vroue ons besef nie altyd wat so groot rol ons speel in ons huishoudings nie. So wat se geur versprei jy? Wat se geur versprei jy as mamma, as ouma, as tannie? Is daar 'n omgee geur om jou? Vertroosting, vriendelikheid of 'n pretgeur wat om jou hang? Wat jy sommer daai kiddie so onverwags vang en hulle so in die rondte swaai of hulle kielie tot hulle so uit hulle magies uit lag of sommer net soene uitdeel. Net as die kinders groter word dan hou hulle nie meer regtig daarvan nie. Of hulle sê hulle hou nie daarvan nie, maar hulle hou eintlik baie daarvan. Daai verrassingselement wat 'n mens net so inbring. Het jy al gesien hierdie klein kindertjies as 'n mens hulle so bietjie rond swaai of kielie of wat ook al, dan kom staan hulle so naby jou. Dan wil hulle net eintlik hê jy moet dit net weer doen. Né? Dit is net soos hulle geniet dit so. Of is dit eerste as ons in die huis instap en of as hulle in die huis inkom, dan begin 'n mens raas en mens begin beklei. En ek weet dis ook baie keer nodig want ons moet dissipline toepas en as jy so oor 'n stoel moet val of oor 'n kussing of oor 'n tas, dan kan 'n mens nie anders om maar 'n bietjie te raas nie. Maar oor die algemeen, wat is die geur wat ons oordra met die eerste kontak wat ons maak met ons huismense? So wat se geur versprei jy? Wat se geur versprei jy in jou huwelik? Wat ervaar jou eggenoot in jou huwelik? 'N Sagtheid, 'n warmte, 'n veilige hawe, genot? Is daai geur teenwoordig in jou huwelik? Of ervaar hy dat hy nie regtig aan jou verwagtinge voldoen nie? Net deur jou houding, deur opmerkings, partykeer net daai body language of 'n stemtoon. Iets wat baie komies was, iemand wat by ons gekuier het so rukkie terug, het nogals vir ons genoem dat as sy vrou met hom praat, dan praat sy met 'n angel in haar stem met hom. So, hoe praat ons met ons mans? Hoe ervaar hulle as ons met hulle praat? Wat se geur versprei jy? Wat se geur versprei jy in jou vriendekring? En hier moet ons baie versigtig wees. Wat se geur ons saam met ons versprei as ons saam met ons vriendinne kuier? Is dit iets wat bemoedigend is? Is dit iets wat opbouend is, innemend? Of 'n ervaring wat ons gehad het, goed of sleg, maar wat ons gehad het? Of het ons niks anders om oor te praat as om ons mans te bespreek in 'n negatiewe manier of om ander mense te bespreek en dalk af te kraak? Laat ons 'n bietjie oplet na ons gesprekke en die geur wat om ons hang as ons saam kuier. Maar die goeie nuus is, ons weet van 'n plek waar ons egte suiwer olie kan gaan koop. En as ons daardie olie aansmeer of van dit drink, genoeg drink van dit, dan sal en kan dit 'n verskil maak in ons lewens en die geur wat ons vrystel. Want hierdie olie is potent en dit kom in klein hoeveelhede. Julle kan mos sien hierdie hoe suiwerder die essential olie is, hoe kleiner is jou botteltjies, né?
Want hierdie geur hou nie baie lank nie. En hierdie is nie 'n olie wat jy vandag by Karin kan koop nie. Maar ongelukkig. En jy kan dit ook by geen aanlyn winkel kry nie. Maar hierdie olie is oral beskikbaar. Is vrylik beskikbaar. Die enigste ding is, jy gaan dit nie met geld kan koop vandag nie. Of nooit nie. Maar dit gaan vir jou tyd kos. Want dit hang af hoe graag jy hierdie geur wil versprei. So die geur hang af hoeveel tyd jy bereid is om te spandeer en hoe gereeld jy van hierdie olie gaan koop. Hooglied 1 vers 3 in die Passion Translation sê daar so, "Your presence releases a fragrance so pleasing, over and over poured out, for your name is flowing oil." Sy teenwoordigheid stel die wonderlikste geur vry, wat vir ons altyd beskikbaar is. So begin jy jou dag met Yeshua. Ek weet ons, hoeveel keer hoor ons het van die preekstoel af, hoeveel keer hoor mense as mense praat, en as jy in fellowships is, dan sê hulle, begin jou dag met Yeshua. Maar hoeveel van ons doen dit regtig? Doen ons dit prakties? Spandeer ons tyd, begin ons dag met Yeshua. As jy vroeg in die oggend opstaan en saam met Yeshua in die tuin gaan stap, ons harte is sy tuin, hè? En gaan manna optel vir daardie dag, want Yeshua weet watse manna het jy vir daardie dag nodig. Maar doen jy moeite om saam met hom te gaan stap en manna op te tel, terwyl die dou nog so op die grasies van ons harte lê? En as ons daai geur van hom gekry het en tyd by hom spandeer het, dan kan ons nie anders as om die geur van rustigheid en vrede en contentment vry te stel wanneer ons mensies wakker word en dit besig raak in ons huise nie. As ons by Yeshua se voete sit en tyd maak om in sy teenwoordigheid te wees, stilte tyd waar dit net jy en Yeshua is, intieme tyd met hom, dis dan wat sy geur vrygestel word. Het jy al gereik as jy mans klaarmaak om werk toe te gaan en hy het nou hierdie colognes gespuit en die aftershave's opgesit. Ek weet nie watter man sit nog die aftershave's op nie, die ou manne, né? En hy kom groet jou en hy sê, "Baba, jy moet 'n lekker dag hê," en hy omhels jou so en sy wang druk so teen jou, né? En hy, as hy weg is, dan ruik jy hom nog steeds. Want daai geur is so hier om jou. En net so is dit as ons tyd by Yeshua se voete spandeer. En sy geur is hier om ons, want ons maak tyd en ons is in omhelsing met hom. Ons vertel vir hom hoe lief ons hom het. En dan kan sy geur so oor ons wees en ons kan daai geur hang so om ons en ons dink aan hom dan. Gedurig deur. Jy kan nie net so in die verbygaan sê, as jou man vir jou sê, "Hoorie, ek is bietjie laat, ek hardloop maar sommer so lank, ek groet jou vanaand 2 keer of so ietsiekie," dan gaan jy nie daai geur van hom ervaar nie. Nie net so as ons gaan en ons sê, "Abba, Yeshua, ons is vanmôre so besig, ons is so haastig, maar ek sê môre, vanaand sal ek ekstra tyd insit." Daai hele dag mis ons uit op sy geur. So het ons die geur van vreugde en blydskap in ons. Ons lees in Psalm 45 vers 7, die B-gedeelte sê, "He has anointed you more than any other with his oils of fervent joy, the very fragrance of his heaven's gladness." So as ons tyd by hom spandeer en sy geur vloei so deur ons, dan kan ons nie anders as om joy te ervaar nie, die geur van heaven's gladness, want ons gaan vreugde en blydskap ervaar as ons in die hemel is, né? Ons gaan nie daar's nie plek vir teneergedruktheid of enige, daar's nie eers teleurstelling, daar's niks van daai goed in die hemel nie, daar's nie net joy and gladness in die hemel. So ons kan so lank oefen met dit.
So as ons net dink aan Galasiërs 5 vers 22 en ons almal ken dit, is die vrug van die gees en dit is hierdie geure wat deel moet wees van ons lewe. Liefde, blydskap, vrede, geduld, sagte omgee, goedheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Dit is die geure wat om ons moet hang. Ons moet oppas dat die geure van Galasiërs 5 vers 19 tot 21 nie om ons hang nie. Want dit is waar die menslike natuur die oorhand het in ons gedrag en in ons optrede. Onaangename geure wat dan om ons hang. Hierdie geure van die vrug van die gees, dit is die eienskappe van Yeshua. Hy is liefde. Hy is blydskap, hy is vrede, hy is al hierdie vrugte van die gees, dit is sy eienskap, dit is wie hy is. En dit is wat ons nou moet streef om meer en meer van hom in ons lewe te hê. So ons moenie opgee as ons onsself teleurstel nie, want ons gaan val, ons is almal mense, en ons gaan dit nie binne 'n dag of twee of 'n maand of 'n jaar, ons gaan dit nooit 100% reg kry nie. Want ons streef nog na perfektheid. Maar en volmaaktheid. Ons is op hierdie pad van heiligmaking. So kom ons koop die tyd uit en maak seker dat ons elke dag vars olie by Yeshua gaan koop. Ek wil net afsluit met hierdie om te sê genesing en herstel moet eers in onsself begin. En dan kan dit uitkring na ons gesinne toe. En dan ook manifesteer in die groter familie en in die kerk. So as ons hierdie aangename geur in ons huis vrystel, dan gaan ons huismense nie meer kan sê, oeh, oppas, mama het met die verkeerde voet uit die bed uitgeklim nie. Maar hulle gaan sê, ons ryk mama was by Yeshua, want Yeshua se geur hang om ons. En is teenwoordig in ons huis. So wat se geur versprei jy? Kom ons bid net saam. Abba, Yeshua, Ruach, ons besef vandag dat ons slegs 'n aangename geur kan vrystel deur tyd wat ons by U voete deurbring. En lewende olie by U gaan kry. Ondersoek ons harte, deurgrond ons gedagtes en was ons skoon met die waterbad van U woord. Sodat ons net meer en meer van U kan leer, sodat ons meer en meer van U olie in ons lewens kan hê. Meer en meer van U kan reflekteer in ons lewe. U geur net kan versprei. Ons wil vandag U naam uitroep oor elke vroutjie wat hier teenwoordig is. Laat U olie nou vloei oor elkeen van ons. Soos wat ek uitspreek, Yeshua, ervaar net die olie van Yeshua wat oor jou vloei. Yeshua, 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 ervaar sy olie vanmôre. Van jou kop word dit reg deur jou hele wese vloei vanoggend. Yeshua, koop die tyd uit. Koop die tyd. Dit wat ons nou ervaar wat so lekker is. Ons daai keuse maak om elke dag hierdie lekkerte by U te kom kry. Dat ons U geen versprei. Vra dat ons elkeen net so paar minute net so luister na hierdie lied. Waar Yeshua se naam net so uitgeroep word.
sing it out.